Ons vyand hou daarvan om ons lywe ook in goeie kondisie te hou en daarom werk ons bietjie uit en so. Vandag het ons twee tipe springtoue hier. Hierdie is die moderne een. Hy is so 'n rubberige plastiek tou en hy's geel dat jy hom kan raak sien. Hierdie is uit 19 voetsak uit. Old fashioned one. Hy is nog van leer. Nou ek en Droos kan glad nie springtou spring nie. Ons sal nie eers probeer nie. Daarom gee ons dit nou ons mede-kollega Mal Nico toe. Ons handig dit oor vir hom. Wat gebeur is hy gaan tou spring. Ons gaan ons klere verwyder en terwyl hy spring gaan ons in hom in vasloop. Nou maar ja, ons begin eers by die moderne een, want ek dink hy gaan so erg wees nie. En dan skuif ons aan na die antiek. Spring. Klink vir my nogals vinnig. Dis asof hy die spoedgrens van Gauteng weggaan. 120, 170, 124, 180. Nee, kyk, daai Nico is nog 'n kranige touspringertjie daarso. Ek en Droos het klaar geching chong cha. En raai wie is eerste? Okay, ek weet nie hoe hierdie enetjie gaan afloop nie, maar as ek so kyk na hierdie pappie, hy lyk vir my min of meer soos 'n elektriese koord. Kan nie glo hy wil nog haal op sy rug en nie. Kyk hoe lyk sy rug nou. Dit is so. Sien, dis hoe ek nooit spring te spring nie. Ah, nou kan ek so warm in die kou. Yes, ek sit bly my beurt is nou verby, so nou kan ek een kant sit en ook lag vir die Droos, want dit is nou sy beurt om daai moderne springtou. Lyk nie baie lekker nie. Is ook nie baie warm vandag nie, nee. Sien jy nou dat in die middel van die winter is. Nee, Droos trek nou so nonchalant en gemaklik wel uit, maar ek dink as hy eers vir Giel Gielie gevoel het, gaan hy 'n ander wysie of dingetjie sing. Nee, ag, hy was nie so skeef hier hoor. Daar was 'n mooi haal daarso, seker. Ja, nou het ek mooi gekyk, het daai ouetjie is nie so skeef gewees. Daar was actually mooi ou raak op die stuitjie. Maar ek wil net vir hom sê, bro, daar is nog niks nie. Is lekker nie. Maar nou is 'n dun man met die ou pappa.